As ek iets oorkom, weet net vandag, dan sal nie haar van my kop afval, sonder die wil van ons hemelse Vader nie. Onthou dit altyd in jou lewe as ek iets moet oorkom. Die Satan soek my uit. God is in volle beheer van lewe en dood. Sy perfekte wil moet in my lewe geskied definitief. Daar staan geskrywe 1 Johannes 3:16. Hieraan weet ons wat liefde is. Jesus het sy lewe vir ons afgelê. Ons behoort ook ons lewens vir mekaar, vir ons broers, vir ons susters af te lê. Op die 11de van die 11de 2013 het die Here my bemagtig en opgeroep vir sy diens. As boodskapper van God moet ek my werk vir hom doen, vir die Here doen. Ek moet praat of mense luister of nie. Slegte goed gebeur soms met goeie mense ook. Kyk maar na Johannes die Doper. Sy kop is afgekap. Kyk maar na Jesus. Hy is gekruisig omdat hy die waarheid gepraat het. Deur wie? Deur sy eie mense. Kyk na Stefanus. Hy is gestenig. Kyk maar na Jakobus. Hy is met die swaard doodgemaak. Simon Petrus, Paulus, kyk na daai mense se lewens. Daai apostels, daai disippels is heldeer op aarde vir die koninkryk van God. God is in beheer van alles, goed en sleg. Daar staan geskrywe, niemand besit enige bevoegdheid om iets te doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. Niemand wat in hom glo sal teleurgesteld word nie. Elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. Maar hoe kan 'n mens hom aanroep as jy nie in hom glo nie? En hoe kan jy hom aan hom glo as jy nie van hom gehoor het nie? En hoe kan jy van hom hoor sonder iemand wat preek? En hoe kan iemand preek as hy nie gestuur is nie? Dis absoluut die waarheid. Daar staan geskrywe hoe wonderlik klink die voetstappe van die wat die goeie boodskap bring. Mag die Here, mag sy perfekte wil in alles en almal geskied. Ek bid dit in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Mag die shalom vrede van ons almagtige God oor ieder en elk van julle wees. En mag sy perfekte wil in elkeen van ons se lewens skiet. Die koort se wil of jou wil of Satan se wil of ander mense se wil of die regering se wil of oorsee se lande en leiers en konings en presidente en al die geldmagnate se wil nie. Ook die Satan se wil nie. Mag ons God, ons die God van Abraham, Isak en die God van die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, mag sy perfekte wil in ons land, in ons lewens geskied. Ek bid dit in Jesus Christus se kosbare naam. Amen.